Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam. Dis lekker dat jy weer saam met ons is, waar ons kyk in die boek Spreuke, op soek na lewenswysheid. Kom ons gaan kyk sommer dadelik wat sê vandag in Spreuke 2 vers 20. Hy sê: "Loop jy liewer op die pad van goeie mense. Hou by die paaie van die regverdiges." Ek dink ek en jy weet hoe baie praat Spreuke oor vriendskappe, verhoudings, met wie meng jy? En ja, net vandag in my eie stilte tyd lees ek oor hoe 'n man kies saam met wie gaan hy 'n pad stap vir die toekoms. En ek dink aan my vriende en ek dink aan mense met wie ek 'n pad stap en ek kom agter hoe Spreuke net weer sê jy word soos die saam met wie jy meng. Nou ons leer dit vir ons kinders, nê. Nee. Maar partykeer moet ons dit weer vir onsself ook leer. Jou gesprekke by die werk, die mense met wie jy meng, die goed wat jy lees, die TV wat jy kyk, alles wat in jou lewe inpraat, gaan lê iewers. Dit bly daar iewers. En dit vorm jou besluitneming, dit vorm jou aksies en reaksies. Daarom kom ek jy net so weer in 'n vinnige oomblik dink ons met wie meng ek? Wie praat in my lewe in? Wie beïnvloed my? En ons kies en ons sê, Here, meer kwaliteit, meer woord, meer lees ordentlike goed, luister ordentlike goed, kuier met ordentlike mense en word saam met hulle meer wie God wil hê jy moet wees. Dis baie belangrik. Met wie meng jy? Met wat meng jy? Wat praat in jou kop? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons almal besef hierdie waarheid en hoe leer ons dit nie vir ons kinders nie? Meng jou met die seemels en die varke gaan jou opvreet. Maar Here, dan hoe ouer ons word, dink ons word sterk. Ons dink ons kan hierdie goed buitehou. Ons dink ons kan kies wat beïnvloed my en wat nie. Here, die waarheid bly dieselfde. Alles beïnvloed my. En daarom bid ons, waarsku ons, laat 'n rooi lig binne in ons opgaan, dat ons sal reg kies wie en wat beïnvloed my. Dankie daarvoor, Jesus. Dankie vir hierdie wysheid. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.